Hierdie boodskap na u toe gebring deur Skatte in die Hemel. Gaan sluit graag by ons Facebookgroep aan vandag. Vandag se skriflesing kom uit Spreuke 16 vers 9. 'n Mens beplan sy pad, maar die Here bepaal hoe hy loop. Vandag se boodskap is getiteld Ons ken nie die pad vorentoe nie. Meeste van ons koester drome en ambisies wat nie altyd bewaarheid word nie. As gelowiges moet ons egter onthou dat God in beheer is van ons lewens en dat hy ons op hierdie aarde geplaas het om hom te dien en nie onsself nie. Miskien het jy 'n brandende begeerte om sukses op 'n spesifieke gebied te behaal, maar dit sal leeg wees as dit teen God se wil vir jou lewe is. Dit is slegs wanneer ons ons aan God se heerskappy onderwerp en in gehoorsaamheid aan hom leef, dat ons ware vrede vind. Koning Dawid het ook 'n brandende begeerte gehad wat, ongeag die feit dat hy 40 jaar op die troon was, nooit bewaarheid is nie. Nadat sy leer Jerusalem binnegeval het en die Jebusiete verslaan het, het Dawid daar gaan woon en die verbondsark na die stad gebring. Dawid se brandende begeerte was om 'n pragtige tempel te bou om die ark te huisves. Dit het egter nooit gebeur nie. God het aan Dawid geopenbaar dat, omdat hy te veel bloed laat vloei het en groot oorloë gevoer het, hy nie die tempel mag bou, maar hierdie voorreg sy seun Salomo, 'n man van vrede, sou toekom. God het Dawid beloof dat hy, terwyl Salomo op die troon is, vir Israel 'n tyd van rus en vrede sou gee. Mense raak dikwels so gegrief en verbitter wanneer 'n droom of ambisie nie bewaarheid word nie. Dit is egter nie die geval met Dawid nie. Aangesien Salomo nog jonk en onervare was, het Dawid so lank vir hom voorbereidings getref en planne gemaak wat Salomo sou help om eendag wanneer hy koning word, die tempel te kan bou. Dawid is eintlik hier 'n rolmodel wat ons gerus kan navolg. God se planne is nie noodwendig ons planne nie. Wanneer ons begeertes en ambisies gedwarsboom word, moet ons net rus in die wete dat God die beste weet en dat deur hom te volg ons eendag die poorte van die hemel sal binnegaan. Kom ons bid saam. Ons hemelse Vader, almagtige God, skenk aan ons, soos aan Dawid, die genade om u wil vir ons lewens te aanvaar en deur ons dade u te verheerlik. Ons bid dit in Jesus naam. Amen. As u soortgelyke boodskappe wil ontvang maandag tot Vrydag, sluit aan by ons WhatsApp broadcast groep. Stuur net jou nommer na 072 581 2973.